Byvoorbeeld bekostigbaarheid, en as jy nou praat van leefstyl, wat het julle spesifiek in gedagte? Dawie, ons het ek weet nie, size matters sê hulle in Engels, grootte maak saak. En ons het in ons navorsing gesien en ons sien dit elke dag meer. Jy het ten minste 700 eenhede nodig om hierdie ding bekostigbaar, lewensvatbaar te maak. En laat jy uiteindelik kom in 'n posisie waar jy massa het wat hierdie fasiliteite kan bedien. So dis hoekom ons vir 'n groot eenheid gegaan het. Ons het ruimte is baie belangrik vir ou mense en ons het ook gesien dat dit is belangrik om vir mense ruimte te gee. Ons benader dit 'n bietjie anderster. Ons sê hoe vroeër 'n ou daar intrek, hoe langer bly hy daar en hy bly eintlik dan daar tot by die einde van sy lewe, né, as hy nie iets anders moet doen nie. So baie van die inwoners wat daar trek, is eintlik ekonomies aktief. Aktief. En hulle werk van die huis af of hulle het 'n klein werkie. Daar is ook ander mense wat nou reeds heeltemal afgetree het. Maar ons idee is eintlik dat dit moet 'n plek wees waar ou kan gaan bly en dan kan hy daar bly. As hy dan later versorging nodig het, is hy in dieselfde plek. En kapitaalgewys maak dit baie sin, want dan het jy eintlik klaar jou aftreeplek betaal, né? Ja, wat se ander fasiliteite bied julle in? Is dit nou al alles in plek? Nee, is nog nie in plek nie. Nee, ons begin nou hierdie jaar met 'n kliniekdiens. En dan so by die einde van die jaar gaan ons dan die sogenaamde sorgeenheid bou. Maar die fokus van sorgeenhede het nogal redelik verander. Ek kom nou net van die Kaap af, wat ons bietjie by Helderberg gaan nog kers opsteek het. En die ouens fokus baie meer op tuisversorging nou. En wat hulle in Engels noem assisted living, ek Afrikaans daarvoor is Ondersteunende sorg, ja, ondersteunende sorg, so iets. So die fokus is 'n bietjie besig om te verander, eerder van om mense net daar aan beddens neer te sit, is die versorging baie meer. Maar ons gaan aan die einde van die jaar begin met ons eenheid vir versorging. Ons begin nou met ons kantoorgebou en uiteindelik gaan ons 'n restaurant en alles. Ons model is maar baie gebaseer op Helderberg in die Kaap, as ek dit mag sê. Ek hoop nou nie. Ek is seker, maar wat ek net nou met jou gepraat het voor die program, lyk dit my dat die ding het nou spoed begin optel. Elke week is daar nou 'n nuwe huis wat elke keer klaar is. Jy het hier by die amper 100 mense wat al, of gesinne wat permanent daar bly. Maar Jakkie, baie dankie dat jy weer 'n keer by ons 'n draai gemaak het. Ek hoop ek sien jou binnekort weer. Hierdie keer vertel jy vir ons daar's al 200 gesinne. En waar daar is. Jy moet maar dan na ons toe kom mag. Sous van daar van kan jy vir die mense mooi wys. Dis wat ek dink ons moet doen, absoluut. Ek dink ek moet daar gaan uitsaai en dan kan Renée saam met my gaan om te kyk of die plekkie ook vir haar reg is.